Hoe voel dit om die persoon te wees wat op die jongste ouderdom 'n kommersiële vlieglisensie gekry het? Man, ek voel geëerd. Dit was maar harde werk en so gewees, maar dis regtig vir my lekker en dis 'n amazing gevoel. Dit is baie lekker. Wie het jou geïnspireer om jou kommersiële vlieglisensie te kry? Wou jy dit al van kleins af gedoen het? Ja, ek wou dit al gedoen het vanaf ek so omtrent 3 jaar oud is. Die inspirasie het maar gekom wat my pa was in die weermag gewees en hy het op kursusse gegaan en vlieg hy met die weermag se helikopters en vliegtuie en dan het hy my so saamgevat nou en dan. Hy het nie self gevlieg, hy het as passasier gevlieg. So dis maar waar die liefde begin het, ja. Hoekom het jy besluit om dit al in matriek te doen? Dis eintlik 'n goeie vraag daai. Ek het maar net ek het maar ons het ek toe ek begin vlieg het, het ons net dinge so 'n bietjie uitgekyk en so aan. En as jy op 'n vroeg ouderdom begin vlieg, hoe vroeër jy kan vlieg, hoe meer ure sal jy mos nou natuurlik hê nader aan jou as jy 30 of 40 is, en hoe meer experience jy het, hoe beter werk gaan jy kry, want dis waar dit gaan om die vliegure wat in jou logboek staan op die eind van die dag. So. En jy moes tussendeur ook nog swat vir jou matriek eindeksamens en September eksamens. Hoe moeilik was dit om 'n balans te hou tussen die vlieg en die akademie? Ag, dit het bietjie langer ure van my vereis. Laat aande se leer en vroegoggens opstaan. Maar omdat ek die sportafdeling van die skool gelos het, kon ek aan my vlieg in daai gedeelte insit waar ek gewoonlik sou gaan sport oefen het of gaan sport doen het of op naweek 'n wedstryd sou gespeel het. Daai tyd het ek maar net voor die boeke gesit of kom vlieg of ja, ure gebou. So as jy moes vroeg opstaan om te kom vlieg, hoe laat in die oggend moes jy opstaan en was dit moeilik? Dit het maar verskil van dag tot dag. Ek was al 'n paar keer wat ek vroegoggend hier was, sê maar so tussen 4 uur en 4:30 se kant moes ek hier wees, want dan moet ek nog die beplanning doen, kyk of die vliegtuig reg is, kyk of die weer reg is en alles. Dit was redelik moeilik om op te staan, ja, want as mense laat aangehaal het, is het maar moeilik om vroeg op te staan. Maar mens raak gewoond aan, jou liggaam pas aan. Ek meen, dis alles vir die beste, so hier staan maar op as jy moet. En wat is jou planne vir na skool? Wil jy 'n professionele vlieënier word? Ja, ek sal definitief professionele vlieënier wil wees. Ek sal dit my loopbaan wil maak, definitief. Dit hang mos nou maar af waar ek werk kry of so. Maar ek sal ook 'n deeltydse graad wil doen. Graag 'n deeltydse graad wil doen, net vir 'n plan B. Mens weet nooit wanneer jy jou vlieg medies kan verloor, en as jy jou vlieg medies verloor, dan is jy uit die vliegindustrie uit, so dan moet jy 'n plan B hê. Is daar enige spesifieke lugredery waarvoor jy wil vlieg? Definitief Emirates. En hoekom? Ag, Emirates kyk goed na hulle mense. Kry goeie betaling, wat nou nie vir my die belangrikste is nie. Maar hulle vliegtuie is goed toegerus, hulle het baie nuwe en goeie tegnologie. Hulle vlieëniers is goed opgelei. Ja, hulle kyk mooi na hulle mense.